Die gewilde kinderboekkarakter Floy samen sy sussie Bibi terug op die planke by die Kunstekaap Theater en die jongklom stroom in hulle honderde na die kleur en klank extravaganza. Dit is reeds die 12de jaar dat Floy se fantasiewereld 'n realiteit vir duisende jong kinders word en te oordeel aan die jongklom se reaksie is dit steeds 'n treffer. Ons sien so 1100 kinders leerders op 'n dag en so 16,000 vir die 3 weke en 2 dae wat ons speel. En dit is ons 12de vloei en ons het in, laat ek nou dink, in hierdie 12 jaar het ons om en by 200,000 kinders al gehad. Ons eerste vloei se maatjies is nou klaar met skool, hulle is op universiteit. So ek dink dit is werklik 'n instelling vir skole. Ek het 12 jaar gelede besef, as ons 'n volwasse gehoor wil hê vir die toekoms, moet ons klein met hulle begin. Hulle moet met 'n rugbybal in die een arm en met 'n theaterkaartjie in die ander arm wakker word en groot word. Dan het jy 'n holistiese kind, met ander woorde hy is opgevoed in al die rigtings in. Behalwe dat dit vir die kinders 'n ervaring is om in die theater te kom sit, want baie van hulle was in hulle hele lewe nog nooit in die theater nie, is dit absoluut hierdie wow oomblik wat hulle ervaar. As hy gordyn so oopgaan en jy hoor hoe trek hulle asems in, dis amazing, dis absoluut net wonderlik om my kinders te sien. En dan is daar oorspronklike musiek wat deur Pedro Creer getoonset word. Ons het nou 'n splinter nuwe Floy CD uit wat by leserskring gekry kan word. Dis 'n mengelmoes van goeie spel, die leserreeks wat lewendig word, en dan hierdie fantastiese musiek en die wow wêreld van die teater. Ons hou niks terug met die kinderteater nie. Soos jy self gesien het, dit is die musiek, die beligting, die klank, die stel, dis hoogs professioneel. Want hoekom moet ons vir hulle 'n minderwaardige produk bekendstel as ons dan 'n gehoor wil koop vir die toekoms? Ek sê dis die klein Phantom, maar op presies dieselfde skaal. Mense onderskat kinderteater. Daar gaan net so baie werk in soos in 'n volwaardige produksie, want dit is 'n volwaardige produksie.